As ons kyk na die volgende video en veral die van julle wat nou nie die video kan sien nie, maar die wat op WhatsApp is, wil ek graag vra dat die prentjie, die foto wat ek saam met hierdie boodskap uitgestuur het, dat julle daai prentjie so groot as moontlik sal maak, want die volgende verduideliking gaan ek baie op daai prentjie mik en ek gaan vir julle meer verduidelik wat elke kanaal beteken en dit is maar eintlik my bediening, dis waaroor dit gaan, die van julle wat na die video kyk. Ek is op die 11de van die 11de 2013 het ek tot bekering gekom. Die Here het my geseën. My bediening is Jesaja 42 vers 1 tot 4 en natuurlik kan jy dit staaf en bevestig in die woord in Lukas 4 vers 18 en 19 en in Jesaja 61 vers 1 en 2. Daar sal jy sien hoe my bediening totaal en almal by mekaar kom, al die skrifte by mekaar kom, en dit wat ons doen, nie net vleeslikie, maar ook geestelik vir die Here hier buite. Die Here het my opgeroep in 2013, en as ons kyk na hierdie volgende prentjie wat julle voor julle sien, dit is wat die Here, dis hoe die Here my opgeroep, julle sal sien, heel onder sal julle twee deure sien, twee poorte. Ek gaan nou eers op die regterkant sinne, gaan ek werk, en dan, daar sal julle sien hoe mense, wat die Here my gebruik het om mense deur daai poort te gaan, hulle bedien, die woord van God te verkondig, aan hulle te bring, die evangelie oop te breek, en hoeveel mense deur die woorde wat jy spreek, en deur jou optrede, wat die mense hulle harte vir die Here Jesus Christus gee. Jy sal sien, as jy deur daai klein deur ingaan, sal julle sien, daar is Jesus aan die kruis, wat mense tot bekering kom. Ek het in my lewe die voorreg gehad om vir baie mense die evangelie te verkondig. Baie mense het met my paaie gekruis in hierdie 8 jaar wat ek bedieningswerk vir die Here doen. En dit was my opdrag. Dit begin by om die evangelie oop te breek, te verkondig, te versprei, die saad te saai soos die Here dit op my hart lê. En daar waar mense die besluit te maak om hulle harte daar vir Jesus Christus te gee, soos julle ook sien wat die persoon daar doen, dan sal jy sien daar strappe wat van daar af beweeg. Nou dit is die pad, jou wandelspad saam met die Here. En dit is harde werk, jy sal sien al die pad tot heel bo, daar teen die berg op sal jy sien, is alles opdraanis tot daar waar jy die kroon ontvang, wat jy deel word van Godse koninkryk. Nou in hierdie wandelspad, wat jy stap, sal jy sien dat daar 'n paar bru is, 'n paar bru is wat jy oorstap, en dit is maar die beproewings en verdrukking wat jy ook maar deurgaan. Partykeer gaan jy deur die vuur, partykeer gaan jy deur strome water, maar as jy in die Here vashou in geloof, sal niks doen nie. Verstaan jy, die woord sê geen wapen sal teen jou gesmee word, te geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Ja, beproewings en verdrukking sal daar wel wees, maar as jy die hand van God vashou in geloof en jy is getrou en gehoorsaam aan sy evangelie, sal jy daai berg saam met hom stap en hy gaan jou die geest en vleeslike krag om suksesvol te wees in die roete wat jy volg tot jou bo daar op die berg. So dis 'n moeilik, dis 'n opdraande stryd. Dit is nie 'n maklike pad nie. As jy kyk na daai groot prentjie, dan moet daai prentjie groot maak. Kan jy alles verstaan wat ek nou aan jou verduidelik? Nou jy sal verder sien. As jy met daai paadjie aangaan, sal jy verder sien, daar aan die ander kant sal jy sien is daar bru ook, bru wat oorgaan na die ander kant toe. Jy sal sien daar so 'n kloof daar, jy sal sien daar's een of twee bru wat jy van die regterkant af weer kan teruggaan, en daar is, dit is die keuse wat gestel word aan elke liewe persoon wat met my paai kry. Baie mense dien die Here vir 'n week of vir 2 of vir 3 maande of hulle dien die Here vir 'n jaar, en ek lewe nie saam met hulle. Ek weet nie hoe hulle lewe nie, hoe hulle met ander mense praat, hoe hulle ander mense behandel nie, en of jy getrou en gehoorsaam is aan die woord, en baie kere, omdat hierdie 'n opdraande pad is, val baie mense terug en verkies hulle om weer terug te val in die wêreld, en dit waar daai bru wat julle daar sien wat oor die klowe loop, dit is wat gebeur. Baie mense sak uit. Hulle kom nie tot daar teen die opdraandes tot by die berg. Hulle begin moeg raak in die wedloop wat hulle stap, en dan val hulle oor of hulle val terug in die wêreld in. En dit is outomaties wat die Here ook wil ek moet vir julle verduidelik wat dit aanbetref. Dis hoekom daai bru daar is. Nou as ons teruggaan weer eens by die keuses wat daar is, waar hierdie video begin het. Nou as ons kyk na die prentjie, sal julle sien dat daar 'n absolute groot, hoe kan ek sê, 'n poort is of 'n deur is wat sommer vir jou daar welkom heet. Nou dit is nou die roete van die wêreld. Dit is nou
wat nou alles lekker is vir die wêreld. Dit is waar die meeste van ons wat regtig opreg is en wat die Here aanbid en dien met 'n opregte hart en wat hom bitterlik liefhet. Ons weet waarvan waar af ons kom en die woord sê ons die ou is verby, die nuwe het gekom en dan lewe jy weg van daai tipe leefstyl af, maar ja, daai deur as jy deur daai kanaal gaan, baie van ons op die oomblik goddelose mense, mense wat heidene is, mense wat nie glo in Jesus Christus en dan ook die hipokrite, die skynheilig is, hulle lewe natuurlik in op hierdie kanaal. Verstaan jy nou baie belangrik. Daar sal jy sien, daar's alles wat lekker is. 7 dae 'n week kan jy maak wat jy wil. Daai mense respekteer nie God se Sabbatdag nie. Daar word rondgehoer en rondgeslaap, daar word gesteel, daar word verkrag, daar word vermoor, daar word op enige wyse mense ingedoen om op ander te trap om bo uit te kom. En vertel die wêreld, alles wat sleg is in die wêreld word natuurlik op daai roete wat jy daar volg natuurlik goed gepraat. Verstaan jy? Om die waarheid sê, daai roete as jy daai pad stap, het jy in elk geval is God die deel van jou keuse, van jou besluit in die lewe nie. Dis spesifiek wat ons sien. As jy met daai paadjie, daai welkom hek gaan en jy loop die pad, sal jy sien is eintlik 'n baie maklike roete om te volg as die pad wat na die koninkryk van God toe stap. En jy sal sien baie mense is op daai weg, want die woord sê ook baie, weet die poort wat na die verderf toe lei is breed en daar gaan baie mense daar, maar die poort wat na die ewige lewe toe lei is dun en smal en min mense gaan daarin. En dis wat julle hier sien. Julle sien hoeveel mense, wat is die verskil tussen die mense wat op die groot breë weg beweeg en dan sien jy die mense wat op die dun, op die smal pad beweeg. En dis hoekom daai selfde mense wat op daai roete beweeg, jy sal sien as jy met daai roete ver vooruit gaan, sal julle ook sien dat daar is die vuur, dit is nou waar die hel op die einde van die dag is, wat jy jou eie keuse en besluite maak op die einde van die dag, as jy met jou lewenswyse op aarde wil dobbel en van God se genade 'n grap maak en van Jesus se kruisdood te bespotting maak, dan gaan jy natuurlik ook 'n prys daarvoor betaal. En dit is wat hierdie roete, die wêreldse roete so lekker maak. Jy sal sien baie mense, dit is soos visse in 'n rivier, baie hou daarvan om daai roete te swem wat almal doen dit, maar op die einde van die dag, dis hoekom God se woord daar is, want hy is ons kompas. Hy is ons fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. En dis hoekom die woord ook sê God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Nou jy sal sien daai selfde bru wat jy kan as jy 'n Christenkind van God is, terugval in die wêreld en daai selfde bru is ook daar vir elkeen wat op hierdie roete volg om hulle lewens te draai en terug te draai na die Here toe. En daar's nie shortcuts na die koninkryk van God toe nie. Jy moet teruggaan na die roete toe waar jy ingekom het. Daar by die welkom hek moet jy inkom en dan moet jy van voor af deur die klein poort gaan. Jy moet van voor af jou lewe by Jesus Christus bekeer en dan moet jy die roete stap. Dis nie altyd 'n maklike roete nie, maar weet jy wat, op die einde van die dag die prys wat jy gaan ontvang, die kroon, die ewige lewe, dit is die grootste prys wat daar is. Daar's niks groter geskenk wat jy van God kan ontvang behalwe dit nie. Nou waar ek in die waar God my gebruik vir al in my bediening is God gebruik my om mense natuurlik na die noupoort toe te vat en laat hulle keuses, ek verkondig die woord en baie mense te keuses staan hulle voor, gaan hulle in die wêreld bly of gaan hulle vir Jesus Christus aanneem en dan gaan hulle deur daai noupoort in. Hulle gee hulle harte vir die Here en dan's my werk op elke dag om daai mense te bemoedig, te ondersteun met wysheid te bedien, tig te regwys en te vermaan en natuurlik by mekaar te staan. Vertel jy woord as een dit lei almal saam en ons is tog deel van die een liggaam van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. So daai liefde, daai ondersteuning, daai tigte regwysing en vermaning, ons moet praat. Verstaan jy, bedien mekaar met liefde, nie met blindheid nie. En dis wat belangrik is want op die oude vyfdag moet jy op daai roete stap en jy moet ondersteuning want dit is nie maklik daar nie want veral op daai kanale is daar baie gate wat vir jou gegrou word en Satan is baie aktief betrokke in hierdie nou wat hy wil jou teruggee in die wêreld, baie belangrik. Nou die Here gebruik my baie kragtig op hierdie gebied en dan natuurlik daai einste bru wat mense gebruik om soms terug in die wêreld te val, daar by daai kloof. As jy daai bru daai kant as jy verder opkyk, as jy daai prentjie groot maak, daai selfde bru gebruik ek wat die Here my soms instuur in die wêreld en om mense wat op die wêreldse roete is
terug te bring en terug te trek na die koninkryk van God. So baie kere beweeg ek in die wêreld en ek raak soos mense om hulle te wen vir die koninkryk van God. Ek pas by hulle aan, ek hou myself nie hoog heilig en dink ek is beter as ander mense en weet jy wat, ek wil oordeel straffe vir geld en ek wil besluit wie gaan hemel toe en wie nie. Nee, partykie stuur die Here my oor daai brug en hy stuur my in die wêreld in en ek kan saam met enige persoon in 'n groot huis slaap of in 'n plakkerskamp slaap of hy kan my in enige posisie inplaas wat ek saam met die grootste sondaars, hoe kan ek sê, in aanraking kom, wat ek die evangelie verkondig en vir hulle wys, maar weet jy wat, ek kan op enige gebied, op enige persoon in die oog kyk, maak nie saak hoe ryk hy is nie, maak nie saak hoe arm hy is nie, maak nie saak hoe sleg hy is nie, hoe goed hy is nie, hoe ryk hy is, dit maak nie saak, die Here kan my op enige van hierdie gebiede, kan die Here my gebruik, en dit is maar, kort weg om vir julle met hierdie prentjie te verduidelik hoe die Here my gebruik en wat ek vir hom doen hier buite en vir my is dit 'n absolute eer en voorreg om dit wel vir die Here te doen. Dis harde werk. Julle sal sien veral daar aan die regterkantste roete as jy daai berg begin klim veral na jou einde toe, dan raak dit baie moeilik want die vyand alles hier buite gaan oor siele. En Satan sal enige situasie uitbuit of misbruik om jou tot 'n val te bring. En dit is waar die evangelie, die woord van God, 'n absolute groot rol in jou lewe. Die stem van God het 'n kritieke rol wat hy in jou lewe speel. En ek sê altyd, as jou stem stil is, as jou Bybel, jou fondament, riglyn en kompas, alles wat jy wil weet, elke vraag wat jy op jou hart het, sal jy die antwoord in die Bybel kry. En dit is maar kortweg net om vinnig vir julle op te som, hoe my bediening lyk, waarvoor die Here my opgeroep het, en ja, dis lekker om dit vandag